En ek sê, dit is een stelsel wat ons kan noem een politokratiese stelsel. Nou, wat mens moet probeer doen, as jy iets niets aan die hand doen? Wat mens moet probeer doen is om te begryp, dat dit wat jy aan die hand doen is, dit was nie so niet as wat jy dink. Jy kan ook een nieuwe term gebruik. Jy is nie so voorbarig wees om te dink, alles is niet, inteendeel. Nou ek sê, dat die gedachte van politokrasie, en ek sal kortlik sê wat ek daar bedoel, is een baie ou gedachte, en tegelijkertijd in Suid-Afrika, en dergelike plekke elders in die wereld, ook een baie nieuwe gedachte. Want politokrasie argumenteer soos volg. Sê luister, ons moet aanvaar, dat wanneer jy werk met volwasse mense, die mense sy menswaardigheid moet erken. En mense kan nie werkelijk een menswaardige bestaan voer, as hulle by voorbeeld uitgelever is aan dit wat ons in die begin bespreek het, namelijk een sogenaamde, een vermeende, een gewaande democratische stelsel, wat jou in die situasie plaas, dat jy blijven aan iemand anders sy regering uitgelever is. Dit is strijdig met die basisgedachte van menswaardigheid. Want volwassen mense besluit vir hulself, het sy individueel, oor sake wat werkelijk ons individuele sake is, waarvan daar baie is. Of in een groep, wat sake is wat ons allemaal raak. En die ding moet jy in acht neem, ook wanneer jy jou grondwetlike stelsel ontwerp. So jou grondwetlike stelsel moet die gedachte en die realiteit van het bestaan van een klomp gemeenskappe met uiteenlopende belange moet hy aanvaar en hy moet dit verreken. En ek sê, hierdie stelsel doen dit nie. En die stelsel, aan die andere kant hierdie stelsel, behoor dit te doen. Die term wat ek hiervoor gebruik is, binnen een staat, en selfs tussen state, is dat wat mens kan noem thuislike gemeenskappe. Thuislike gemeenskap. Jou thuislike gemeenskap is die gemeenskap as het ware die naaste aan jouself. En organisatie soos Solidariteit is waarschijnlijk een soort organisatie wat baie uitgegee aan die gedachte van die thuislike gemeenskap. Thuislike gemeenskap in ons geval is die Afrikaner gemeenskap. En die grondwetlike orde behoort ook die thuislike gemeenskap te verdiskonteer, in acht te neem en uitdrukking te gee daar. En ek dink dit, en ek gaan kortliks afsluit wat dit betref, ek is oor my tyd. Is een ou kwaal, raak al hoe erger op, naarmate ek ouer word. Politokrasie verwys na die volgende twee begrippe. Die een uit Latijn, wat allemaal vir ons ken het, en die ander uit Grieks, en die meeste van ons sal dit ook ken. Politokrasie verwys eerstens na poli, veelheid, baie. Wat beteken dat mag behoort nie net op een plek te setel nie. Soos wat het eintlik streng gesproke nou in die Suid-Afrikaanse grondwetlike orde werk nie. Want as dit net op een plek setel, dan het jy juist hierdie ondemokratiese uitwerking waaroor ons aan die begin gepraat het. Nee, mag behoort te setel binnen die gemeenskappe, die verskeidenheid van gemeenskappe, wat binnen een staat versamel is, in elk een van die gemeenskappe, ten minste oor daardie aangeleenthede, wat daardie gemeenskap in die besonder raak. Dis alleen dan, dat jy voldoen aan die eis van menswaardigheid, want alleen dan kan mense self besluit, alleen dan is hulle nie uitgelever aan die situasie, maar asof ons kinders is, daar as het ware aan ons voorgeskryf word, wat ons moet doen nie. So jy mag moet op 'n klomp plekke setel, so na as moontlik en as het ware binne in elke gemeenskap. Dit is die eerste belangrike beginsel, wat beteken, dit sal mag moet verspreid wees. Alleen dan het jy daadwerklike demokratiese orde. En die tweede gedachte, die tweede begrip, is dat politokrasie verwys ook na polis. En dis nie een versekeringspolis nie, alhoewel in die geval is het waarschijnlijk inderdaad die uitwerking van een versekeringspolis. Polis verwys na die stadstaat, die Griekse stadstaat, die bekendste in die geskiedenis, klaarblijklik Athene, Sparta, Korinthe, en so aan. Wat een klein, selfversorgende gemeenskap is, van
In die geval van Athene was dit 400.000 mense. 'n Klein selfversorgende demokratiese gemeenskap wat die maksimum hoeveelheid politieke mag in homself sedel. Politieke mag van alle aard. Wetgewende mag, uitvoerende gesag en so aan. Maar 'n plutokratiese orde sou impliseer dat ons begin nie by die staat nie. Ons begin nie by die vraag deur te vra, maar hoe moet die nasie daar uitsien om die staat te pas nie. Ons vra die vraag op die teenoorgestelde manier. Ons vra, wie is die gemeenskappe? Wie is die gemeenskappe? En elke gemeenskap wat na vore tree en sê, luister, of ons nou in Messina bly en of ons in Kaapstad bly, ons is Afrikaners met bepaalde gemeenskaplike belange, dis 'n gemeenskap. Gemeenskaplike belange oor goed soos onderwys en dergelike sake. Hoekom kan sodanige gemeenskap op 'n korporatiewe basis nie oor baie van sy eie sake besluit nie? Hoekom? Moet Afrikaners dit doen? Wat's verkeerd daarmee? Inteendeel, dis dit behoort normaal te wees. Want vir sover as dit nie gebeur nie, beteken dit ander mense, die meerderheid, besluit met betrekking tot sake wat nie regtig die meerderheid raak nie vir ons. Dis abnormaal. Dis 'n abnormale situasie. 'N Politokratiese orde sou sê dat daai gemeenskap van Afrikaners byvoorbeeld, waar hulle ook al versamel is, het met betrekking tot gemeenskap, tot sake wat daai besondere gemeenskap raak, as 'n tuislike gemeenskap, behoort ook die bevoegdheid te hê om daaroor te besluit. Dis een tuislike gemeenskap. 'N Ander tuislike gemeenskap, en dis dalk toekomsmusiek, is om te sê, met 'n tuislike gemeenskap in plek, nie net 'n tuislike gemeenskap wat kultureel gemeenskaplik is nie, maar ook op 'n bepaalde plek versamel is.